oor lewensvaardigheid lesie doen vandag. Hier is dan ons les 5. Ons gaan bykie leer van skepende visuele kunst. Dit is dan aktiwiteit 13.1 tot en met 13.4. Goed, lettersoorte. Oral om ons is letters, vooral in dorpe en stede. Nou, hier kan jylle verskillende letterkies sien, verskillende vorm en kleure. Ons sien dit in ons huise. Daar kan jy sien, is bietjie geskrewe teen die muur, op straat, in winkels, oral in winkels is daar geskryf. Op plakate, daar kan jylle sien groot klein lettertjies, verskillende kleure. Op advertenties, daar is verskillende letters en in verskillende kleure ook. Goed, in tydskrifte, groot en klein, op aanplakborde. Sommige letters is meer opvallend as ander. Dit kan wees omdat hulle groter is of helderder kleure het, of daar kan een sterk contrast tussen die letters en die spasies om hulle wees. En daar kan julle sien, die spasies is groot en hulle is ewe groot, die letters, party staan so bietjie uit, ander is net hoofletters geskryf. So, dit is maar die contrast wat dan tussen hulle is. So, helder dit is ook, sal dit ook meer uitstaan. So, Style Life is nou in 'n ander kleur en dit maak dit ook bietjie vinniger om te sien. Vorms, proporties en kleure. Groot hoofletters in helder, solide kleure is baie opvallend. Die skaduwees laat dit lyk asof die letter 3D is en uitstaan. So hierso kan julle nou sien, die in die eerste prentjie is daar nou hoofletters en hulle staan heel uit, hulle solide kleure en hulle is baie opvallend, nee. Dan gaan kyk ons na die tweede prentjie, daar so het hulle net bietjie skaduwees aan het gesit en het lyk sommer vir ons of dit 3D is, nee, soos ons dit ken. Nou, wat is proporties? Die grootte van een ding is vergelyk met die grootte van iets anders. Lyne en spasies. Hierdie letters wat met kronkel in pastelkleur gevorm is, is sag en dekoratief. So daar kan jy nou sien, dit is nou bietjie in lopende skrif, nee? En dit kronkel so bietjie en dit maak het heel helder en dit trek nogal mense oog, nee, so dit lyk baie mooi. En dit is baie, dit is sag, nee. Hierdie letters vorm 'n patroon. Nou, wat is 'n patroon? 'N patroon is 'n vorm of ontwerp wat herhaal word. Soos hierdie heel eerste prentjie, heel eerste lyk het soos 'n E of 'n S. So twee S is wat so aan mekaar is, maar teenoorgestelde rigting, of dit lyk vir ons is, maar hulle is so heel tyd langs mekaar, dit herhaal elke keer en herhaal, en dit is dan 'n patroon. Net soos die volgende ene is ook 'n patroon van die verskillende letters. Goed. Positiewe spasies. Nou, positiewe spasies is die beeld self. Dit wil sê die prentjie of letters wat geteken is. So hierso kan jy sien, dis nou mannetjies wat geteken is. Dit is dan positiewe spasies. Ons gaan nou 'n bietjie leer van negatiewe spasies. Negatiewe spasies is die spasies rondom en tussen 'n beeld. Die negatiewe spasies kan sy eie beeld skep. Nou hierso kan jy sien, ons het gesê die prentjie self wat jy teken, soos die kinders. Die kinders is dan jou positiewe spasie. En dan soos die blommetjies en die lig en die sonnetjie en so in die agterkant is dan jou negatiewe spasie. So alles wat agter is, is dan jou negatiewe spasies. In hierdie belettering is die spasies tussen die letters met 'n patroon gevul. Dit laat die letters meer uitstaan. So hierdie is dan die letters wat geskryf is en dan kom jou patroon in die agterkant en dan laat hy die woorde helder uitstaan. Kan jy 'n vaas of twee gesigte sien? Nou as jy hierso gaan kyk
Ek gaan die balkie gebruik. Hierso is 'n gesig. En as jy aan die ander kant gaan, dis daar ook 'n gesig. So hierdie gesigte kyk so na mekaar toe. En as jy 'n bietjie gaan kyk na die wit vorm die vaas. So hierdie wit alles lyk dan soos 'n vaas wat jy kan blommetjies insit. Net soos in die lang langsaan is jou wit is dan die gesig en dan is dit die swart weer die vaas. So en dit is dan heel eerste is jou vaas hierso dan negatief of 'n positiewe spasie en jou gesigte kan ook dan weer 'n positief of 'n negatief spasie wees. So as ons gaan kyk, kom ons vat jou gesig. As jou gesig dan die positiewe spasie is, gaan daai wit dan jou agtergrond jou negatiewe spasie wees. En hier is dit nou weer omgedraai. As jy gaan kyk na jou vaas as 'n positiewe spasie, gaan daai gesigte dan die wit dan die negatiewe spasie wees. Goed, aktiwiteit 13.1 op bladsy 85. Gaan skryf die datum aktiwiteit 1 bladsy 85 en jou opskrif gaan negatiewe spasies wees. Nou hierso gaan jy hierdie letters hier langs in kopieer en jy gaan dit sommer 2 keer doen en dan gaan jy die vraag 1 tot en met 3 wat hulle van jou verwag om te doen by teken. Goed, raak kunstig met letters en patrone. Om letters en patrone uit 'n gekrabbel te maak kan prettig wees. Aktiwiteit 13.2. Jy benodig 'n potlood, kleurpotloode en 'n A4 papier. Goed, nommer 1. Krabbel krulletjies lyntjies op die papier met jou oë toe. Maak jou oë oop. Kyk na die gekrabbel en probeer om 'n vorm van iets te kry. Jy kan selfs letters in die gekrabbel ontdek. Of jy gaan ook dalk maar prentjies ook ontdek daarso. Vul die gedeeltes van die krabbel in wat dit opvallend maak. So as jy dan 'n hartjie sien, dan gaan jy nou 'n voorbeeld wys. Gebruik verskillende potloode of vetkruid. So jy gaan dit jy gaan bietjie krabbel, so baie krabbel op jou papier soos hierso met jou oë toe. En as jy dan klaar is, dan gaan jy kyk wat kan jy daar uitmaak. Soos hier kan ons sien is hartjies en daar is 'n sterretjie en visies en al alles. Dan vat jy dan 'n kleur potloode en dan gaan kleur jy in wat jy dan kan uitmaak wat uitstaan. Aktiwiteit 13.3 op bladsy 87. Teken op jou eie 'n plakkaat met jou naam. Knip die letters van jou naam uit tydskrifte en plak dit op die bladsy. Kies so groot as moontlik letters, maar dit kan verskillende groottes en kleur wees. Teken interessante patrone rondom jou naam. Vul jou bladsy met patrone. Maak seker daar is kontras in jou plakkaat sodat die vorms van die letter goed uitstaan. Nou ons het nou geleer van die patrone en so en wat iets laat uitstaan. So ek het sommer hierso smal gevat en as jy kan sien die agtergrond laat dit baie meer uitstaan want jy het nou jou patrone in die agterkant wat dan die naam baie meer laat uitstaan. Goed, maar jy gaan waar jy smaal gebruik, gaan jy maar nou net jou naam vat en verskillende lettertjies uitknip uit tydskrifte en dan kan jy dit gaan plak en dan in die agter langs aan in die negatiewe spasies hier waar die patrone is, gaan jy dan inkleur en mooi maak. Goed, die smaal is dan jou positiewe spasie, nê? Goed, wat ons nog gaan doen is ons gaan 'n bewertjie maak. Goed, wat is 'n bewertjie? 'n Bewertjie is 'n driedimensionele voorwerp. Hulle hang vry en beweeg in die ruimte. 'n Bewertjie moet van alle kante af mooi en interessant lyk. So hierso langs dan kan jy nou sien daar's 'n bewertjie. Nou dit is ietsie wat dan aan soos iets rond bo vasgemaak word met touwtjies af en dan voorwerpies wat dan afhang. 'n Bewertjie kan van afvalmateriaal gemaak word. Dit word herwinning genoem. Hierdie bewertjie maak
van verskillende teksture vir kontras gebruik. So hierso kan julle sien groot, klein en dan in dieselfde rykie is dit dieselfde grootte gemaak. En hier kan jy die afvalmateriaal ook sien. Het vorm. Hierdie bevertjie het verskillende geometriese vorms van verskillende groottes vir kontras en proporsie. So hierso kan julle nou sien dat van boaf is dit meer groot, dan gaan hy af, dan gaan hy dunner. Hierdie bevertjie het verskillende proporsies wat dit interessant maak. Al die voorwerpe is dieselfde grootte behalwe een stukkie wat baie groot is. So as jy gaan kyk by hierdie enetjie het hulle begin met die touwtjies met klein ronde plastiek goedjies wat dan afhang en dan op die einde het hulle sulke groot dekseltjies aan die punte gemaak en dit gee hom dan proporsie, nê. Met aktiwiteit 13.4 bladsy 98 is dan hoe jy dan jou bevertjie gaan maak. So jy kan jou eie verbeelding gebruik en dan kan jy jou eie bevertjie maak. Het hier is 'n paar voorbeelde wat jy dan kan gebruik om jou bevertjie te maak. Goed, van hulle is regtig baie mooi. Ek hoop jy het hierdie lesie baie geniet en jy gaan nou hard werk aan al die prentjies wat jy moet gaan teken en jou bevertjie wat jy moet gaan maak. Goed, graad 4. Hoop jy het hierdie lesie baie geniet. Tot ziens, graad 4. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of, when we are called to help our friends in need. You can count on me, like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you, like 4, 3, 2, and you'll be there. That's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh, yeah. If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you, oh. Find out what we're made of, when we are called to help our friends in need. You can count on me, like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on. That's what friends are supposed to do, oh yeah.